Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir wie die mense in wie hy 'n welbehae het. Amen. Liewe broers en susters, vriende, ek groet vir met die seën van die Here, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragvolle werk van sy Gees. Kom ons antwoord op die seën van die Here en ons gaan dit doen met 'n pragtige Kerslied wat julle almal so goed ken. Welkom 'n stille nag van vrede. Weereens sê ons vir u baie welkom vanoggend in die kerk. Mag dit 'n wonderlike Christusfees vandag wees. Aan al ons YouTube-kykers wat ook inskakel op hierdie diens, ook vir jou en daar in jou huis, geseënde Christusfees. Ons tema vandag is net Jesus, ons herder. Kom ons bid saam. Here, ons harte is met vreugde vervul. Ja, ons weet, U is nie op 25 Desember gebore nie, maar ons het hierdie dag gekies om U geboorte te vier, om te erken U het na hierdie wêreld gekom, God in die gestalte van 'n mens, om een soos ons te word, sodat U medelee kan hê met ons, sodat U met empatie by die Vader vir ons kan intree, omdat hy self soos ons geword het, in alle opsigte gelyk behalwe in sonde, het hy lewe kom gee. Ons verstaan nie regtig die konsep dat Jesus Christus uit 'n vrou gebore word,
groot word en 'n aardse lewe en uiteindelik met 'n openbare bediening begin van 'n kort paar jaartjies en aan 'n kruishout sterf en begrawe word. It's a bit too much. Maar Here, ons is met dankbaarheid vervul, want daardeur het U vir ons hoop gebring, verlossing gebring, uitkoms gebring, ons met God die Vader versoen, sodat ons eendag met vrymoedigheid na U toe kan gaan. En nou ook die vrymoedigheid het, want ons is regverdig verklaar deur die bloed van Jesus om U aan te roep sonder vrees, met ons stikkendheid, want U het juis in 'n stikkende wêreld gekom om heel te maak. So ons versoek is vanoggend dat U met ons uit die woord uit sal praat en dat U ook vir ons 'n stukkie heling sal gee met die boodskap van Kersfees, U koms na die wêreld. Dat ons sal deel en sal leer uit hierdie vreugde en hierdie vrede daarvan. So praat met ons. Ons luister graag. Amen. Jesus ons herder, Matteus 2 vers 1 tot 12. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra: "Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys." Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord: in Bethlehem, in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskrywe: "En jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voorkom wat vir my volk Israel 'n herder sal wees." Daarna het Herodes die sterrekykers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde: "Gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom kry, laat my weet, sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys." Nadat hulle die koning aangehoor het, hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle sien opkom het hulle gelei totdat dit gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Ek wil volgende die aandag vestig op vers 6. En jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voorkom wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Nou eintlik is dit twee gedeeltes uit die Ou Testament wat hier sommer saamgegooi is. En die Jode het nogal so gemaak dat hulle baie keer twee gedagtes of meer gedagtes uit die Ou Testament uit sommer so bymekaar sal gooi en dit so in hulle eie woorde soos wat dit hier in die teks voorkom sal deurgee om 'n bepaalde betekenis vir hulle te gee. En hierdie twee tekste kan ons gaan naspeur, is Micha 5 vers 1 en 2 Samuel 5 vers 2. So staan daar aan Micha 5 vers 1 en sien die verskil tussen hier en soos wat dit aangehaal word deur Matteus, maar jy Bethlehem Efrata, jy is klein onder die families in Juda, maar uit jou sal iemand kom wat aan my behoort. En hy sal oor Israel regeer. Sy begin lê ver terug in die gryse verlede. So daar's die hele versie.
En dan gaan ons verder terug en ons gaan in die geskiedenis en Samuel praat met Dawid nadat hy hom weer eens as koning gesalf het. En Samuel sê vir hom, in die tyd toe Saul koning was u tog maar die een wat Israel in die oorlog aangevoer het. Die Here het vir u gesê, jy moet vir my volk Israel 'n herder wees. En jy moet heerser oor Israel wees. So hier is die 2 verse wat Matteus sommer so op 'n kort manier by mekaar gegooi het, soos maar die gebruik was in daardie tyd om sekere versies saam te gooi om iets te sê. Nou waarom dink ek is dit belangrik dat ons vandag na hierdie 2 verse kyk en na hierdie gedagte kyk wat ons hier saam kry in Matteus 2 vers 6? Die volgende redes. Onthou, die mense in die tyd van die Here Jesus het 'n Messias verwag. Maar anders as wat die Messias regtig is. Want hulle haal hierdie vers aan, die skrifgeleerdes sê nou vir Herodes, maar dit is so voorspel. Micha het gesê, daar sal in Juda en Bethlehem sal daar 'n leier wees wat gaan kom. Maar hulle sien dit anders. Hulle sien dit as 'n politieke bevryder wat vir hulle kom bevry van die bestel, van die probleme wat die Romeine veroorsaak, al die reëls en die regulasies en die goddeloosheid van die keiser van Rome. Weet, want hy het oral sy tempels gebou, hy het homself as God verklaar, sy kop was op die muntstuk en so, hy's God. En hulle word onderdruk en hulle moet hoë belastings betaal. So eintlik, wanneer die skrifgeleerdes aan Herodes hierdie teks aanhaal, haal hulle hom eintlik bietjie uit konteks uit. Want wanneer hulle dink aan 'n Messias, dan sien hulle 'n politieke bevryder. Want sit ons onsself nou terug in die voete van die tyd van Micha, toe hy hierdie profetiese rede geskryf het, het dit glad nie goed gelyk nie. En jy sal nou dalk sê, maar dit klink so Suid-Afrika hierdie man. Want daar's politieke leiers wat totaal korrup was. Die konings was korrup. Hulle het hoë belastings gehef. Hulle het afgodery ingevoer. En eintlik, as jy mooi na Micha kyk, is dit 'n strafrede. Want die Here sê vir die volk, julle kom tot bekering, julle los hierdie goed, julle los die afgode, julle dien my en julle dien my met oorgawe, of. En moontlik was die bedreiging, want as jy kyk in die tyd van die geskiedenis, was Babilonia regtig aan die opkom en hulle was besig om lande om hulle aan te val, want dit is so in die omgewing van 47 tot 700 voor Christus. So Israel kort iemand wat hulle uit hierdie omstandighede gaan lei. En dis wat hulle verwag. En Micha voorspel, daar gaan 'n nuwe leier kom uit Bethlehem, uit Juda, uit hierdie veragte klein nasiekie of stammetjie, uit hulle uit gaan daar 'n bevryder kom. Iemand wat Israel weer op die regte spoor gaan bring. So dis eintlik waaroor dit gaan. Gaan dit dus regtig oor wat die skrifgeleerdes sien, dat daar 'n politieke bevryder gaan kom? Die volk moet 'n keuse maak. Is of God se straf en oordeel, of ons kom tot bekering, ons dien hom, aanvaar sy genade en sy liefde en gee terug gehoorsaamheid. Is dit nie maar die boodskap wat ons ook vandag het nie? Dat ek en jy smaak daar, as ons praat oor bekering in die kerk, veral ons as Christene, want ons dink baie keer bekering is ietsie wat eendag gebeur het toe ek my hart vir die Here gegee het. Ek niks daarteen nie. Maar bekering, soos wat ons dit in die Nuwe Testament sien, en soos Paulus dit hanteer, is gewoonlik in die praesentyd geskryf in die Grieks, wat beteken, dis 'n voortdurende proses. Voortdurend is ek besig om my ou lewe af te lê en die nuwe lewe aan te trek. Voortdurend is ek besig om met sonde te breek en die goeie te doen, die slegte en dit wat verkeerd is af te sê en die goeie te doen. Dis bekering, dis 'n dis vrug van die Heilige Gees, dis gehoorsaamheid, dis dankbaarheidslewe. En dis nog steeds die boodskap aan hulle as die verbondsvolk wat deur God gekies is. Of sy oordeel, as julle nie tot bekering kom nie. Of bekering, sy genade en liefde.
En is asof iets van hierdie boodskap van Micha by hulle verlore geraak het. En dan kom Samuel daar in 2 Samuel 5 en hy praat met Dawid. Dawid is deur God uitgekies. Hy het hom al voorheen gesalf en hy salf hom nou weer. En hy sê vir hom, jy sal vir die volk Israel 'n herder en 'n heerser wees. Interessant die beeld van herder. Hoe maklik kon Dawid nie daarmee assosieer nie. Want hy was mos maar eintlik 'n herderskind gewees. Van jongs af het hy die skape opgepas van sy pa. Sy broers is almal ouer as hy en hulle is oorlog toe om te gaan veg en hy pas die skapies op en hy het geweet. En is asof die skrifgeleerdes hierdie stukkie so bietjie miskyk. Asof ons meestal ook wanneer ons oor hierdie teks spreek ook so 'n stukkie daarvan miskyk en nie regtig besef waaroor gaan dit wanneer hierdie woorde aangehaal word van Samuel nie. Want wie anders is die Messias, is die Here Jesus as 'n goeie herder. Hy sê dit immers homself. En Dawid kon dit baie mooi verstaan. Van wat doen 'n herder en wat is 'n herder? En hy kon dit op God toepas, omdat hy self 'n herder was. En daarom wanneer ons Psalm 23, die bekende Psalm van Dawid lees, en hy skryf oor die herder, dan kom daar sekere karaktereienskappe wat hy aan God toevoeg as 'n herder. Hy beskerm sy skape. Die herder versorg sy skape. Hy loop voor hulle uit. Hy trotseer enige gevare. Wanneer hulle by donker, diep valleie kom, dan is hy daar met sy staf om hulle te verdedig teen enige wilde diere of rowers. Hy is saam met hulle in daai donker diepte en in daai valleie. In die Psalm, hy berei vir hulle 'n tafel voor. Hy is die gasheer wat hulle ontvang. Dit is wat die herder doen, wat die skrifgeleerdes eintlik aanhaal, maar nie verstaan nie. Want al wat hulle sien is 'n politieke leier. So bring Matteus die herder karakter van die Messias in 'n enkele woord of 2 uit in hierdie gedeelte. Die een wat kom om sy skape te roep, sy skape bymekaar te maak, sy lewe vir sy skape af te lê. En dan kom die Here Jesus self en in Johannes 10 kom sê hy dit. Ek is die goeie herder. Nou ons het van hierdie ek is uitsprake, 'n hele klompie van hulle in Johannes. Ek wil nie op hulle almal ingaan nou nie. Dis die ego eimi uitsprake waarvan ons as geleerde mense praat uit die Grieks uit. Waar kom dit vandaan? Kom uit die Ou Testament uit vandaan. Onthou julle die geskiedenis met Moses in die brandende bos, toe hy hierdie bos sien, en hy vra vir die Here, wie is dit, wat moet ek vir die Farao sê, het my gestuur? Dan sê God vir hom, ek is, het jou gestuur. Jahwe het jou gestuur. Wat ons in Afrikaans vertaal is Here. Ek is, en ek het al voorheen oor hierdie hele ek is gepraat, en dit is te veel vir my koppie om te verstaan, want wanneer God vir Moses sê ek is, dan wil hy eintlik vir hom sê, ek is wie ek is, soos ek wil wees, oor alle tye heen. Hoe vat 'n mens dit saam? So elke keer as jy Here lees, dan moet jy iets verstaan van die misterie en die grootheid van God. Ek is wie ek wil wees, wanneer ek wil wees, oor alle tye heen. Ek is. En die Here Jesus sê, ek is die goeie herder. Ja, die brood van die lewe, die ingang, en nog baie ander goed sê van homself. Maar ek is, ek Here, is die herder. Daarmee sê hy vir ons, ek het eintlik die Ou Testament vervul. Ek is God, wat na hierdie wêreld gekom. Ek is die herder, en julle verstaan van herder. Ek is. Wat beteken dit vir my en vir jou, dat die Here Jesus sê, ek is die herder? So ten spyte van die Romeinse oorheersing, ten spyte van swak leiers in sy tyd, kom die Here Jesus na die wêreld,
om hoop te bring, verlossing te bring, uitkoms te bring, want hy sê, ek is die herder. Skrifgeleerdes het dit gesê. Die Ou Testament sê dit. Jesus identifiseer daarmee, want hy het gekom om sy skape bymekaar te maak. Hy is die goeie herder. Hy ken sy skape, staan daar in daai gedeelte, elkeen by die naam. Hy ken vir jou by jou naam. Hy weet presies wat in jou hart leef. Hy weet wat in jou lewe aangaan. Hy stel intens belang in jou en in jou doen en late. Selfs wanneer jy in 'n donker vallei is, wanneer die donker dieptes jou oorval, wanneer die lewe jou begin knyp, wanneer die lewe vir jou te veel raak, wanneer omstandighede te veel raak, dan sê hy vir jou, ek is jou goeie herder. Ek is lief vir jou. Ek sorg vir jou. Ek loop voor jou uit. Ek bepaal jou toekoms. Ek bepaal jou agenda. Ek sorg vir jou. En wanneer die lammetjie struikel, dan tel hy hom op en hy dra hom verder. Wanneer die enetjie verlore raak, gaan soek hy hom tot hy hom gekry het. Dis die goeie herder. Dis die Here Jesus wat ons aanbid, wat intens by ons betrokke is. So as ons dit moet opsom in 'n gebeurtelyn, dan sou dit eintlik so wees. Micha, daar kom 'n herder uit Bethlehem. Samuel sê, die herder is koning. Psalm 23, die herder is die Here. Johannes 10, Jesus is die goeie herder. Hy is die Messias. En so pas die blokkies in mekaar. So word die puzzle voltooi. Dit vloei alles saam in Kersfees wat ons vier. Natuurlik is Kersdag die 25ste nie. Dis nie die geboortedag van die Here Jesus nie. En baie mense maak argumente daarvoor uit waarom dit nie die 25ste moet wees nie en ons moet dit eerder glad nie vier nie of op 'n ander dag vier nie. Dit maak nou nie reg saak nie wat die geskiedenis is nie. Ons sit 'n dag uit. Toevallig is dit nou 25 Desember. Wat ons die koms van die goeie herder vier. Want sonder hom, sonder sy koms na hierdie wêreld, was daar nie vir ons hoop nie. Ek wil afsluit. So wat sê dit vir ons oor Kersfees? God het naby aan ons gekom. In die begin was die woord, en die woord was God, en die woord het vlees geword. By ons gekom. En toe het hy weggegaan, en sy gees gegee. En hy is nog steeds by ons. En die Gees is besig om die werk van die goeie herder voort te sit in ons lewens. Hy regeer nie van daar ver af nie. Want baie keer dink ons God is ver. God is in die hemel, baie ver. Hulle het nou al 4 pyle opgestuur en hulle soek hom nog steeds daar ver. So die eerste Russiese ruimtevader gesê het, ek was daar, ek het hom nie gekry nie. Hy is nie ver nie. Hy is hier. Deur sy gees is die goeie herder teenwoordig by ons, in ons, met ons. En hy ken ons elkeen by die naam. Is dit nie wonderlik nie? Dag toe ek gedoop is, ek, Vader, Seun en Heilige Gees, bind my aan jou Willie François de Tooy. Jy is myne en ek sal jou nooit verlaat nie. Is dit nie mooi nie? Maak te min van ons doop. Ek sal jou nooit verlaat nie. Sal altyd vir jou sorg. Sal altyd by jou wees. Ek ken jou. Jou naam is in my handpalms gegraveer. Ek het my stempel op jou hoof gesit. Jy is myne. Ek ken jou. En wanneer ons worstel, sukkel, wanneer die lewe druk, wanneer omstandighede te veel raak, wanneer dinge nie uitwerk nie, wanneer verhoudinge stukkend breek, wanneer siekte ons oorval, wanneer verhoudinge verbrokkel, ek is met jou, elke oomblik. Jy is myne.
sê die Here. Daarom beskerm ek jou. Ek sorg vir jou. 2026 lê voor, né? Ons weet nie wat hy gaan bring nie. Maar een ding is seker. My herder sal my nooit versaak nie. My herder sal sorg. My herder is 2026 al ingegaan. Hy weet, hy sal sorg. Hy het sy lewe vir my gegee. En op hierdie oomblik pleit my goeie herder aan die regterhand van die Vader vir ons elkeen. Sekonde na sekonde. Ek, Vader, het vir hulle betaal. Hulle is my skapies. Ek het hulle gebring. Ek sorg vir hulle. Mag die dag vir jou 'n wonderlike Christusfees wees. Mag jy die goedheid van die goeie herder ervaar, en mag jy hom ook vandag in alles wat jy doen, eer en verheerlik. Geseënde Christusfees van my en Hendriet en van Eugene af. Kom ons bid saam. Baie dankie Here vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het vandag, om in vreugde en vrede Kersfees te kan vier soos ons dit behoort te doen. Ja, ons het in 'n wêreld gekom wat Kersfees hou. En die meeste mense daar buite weet nie eers meer waaroor dit gaan nie. Dis boompies en Kersvader en geskenkies. Ja, dis alles mooi. Maar ons weet, en ons vier die essensie van Christus se koms na hierdie wêreld, as die goeie herder wat sy skape kom bymekaar maak het en vir hulle sorg en vir hulle dra. En dankie dat ons eendag by U gaan wees, dat ons in U skaapkraal gaan wees. Seën ons elkeen vandag, Here, en seën ons waar ons as families en vriende bymekaar kuier, en mag ons U eer en verheerlik. En mag U koms sigbaar word deur die kerk in die wêreld. In Jesus naam. Amen. Kom ons staan en dan sing ons die pragtige stille nag, heilige nag.
ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus met ons wees. Ons goeie herder wat ons ken, wat ons liefhet, wat ons lei. Mag ons deur sy Gees in dankbaarheid lewe. En mag ons die Vader eer in alles wat ons sê en doen. Amen.